kom evangelisatie vir jou natuurlijk? Partij mense is bang om die evangelie te deel. Sukkel jy om met ander oor jou geloof te praat? Is jy onseker oor hoe om oor Jesus te praat? Wat is die mense nie na jou wil luister nie? Wel, in hierdie volgende 10 weke seminar gaan ek met jou gesels oor hoe jy die evangelie met jou buurt kan deel, met jou geliefdes en met die mense by die werk. Hoe om jou buurt vir Jesus te wen. Ons begin woensdag aand om 7:00 by die kerk.